Skokkende skermgrepe uit 'n video wat Netwerk 24 op grond van regsadvies nie in sy geheel kan publiseer nie. Die landse oë draai vandag na die Noord-Kaapse dorpie van Jan Kempdorp. Vier verdagtes het Vrydag hier 'n borgaansoek gedoen. Die verdagtes is tussen die ouderdom van 14 en 18 jaar en word verdink van die aanranding en verkrachting van 'n medeleerling by die Hoër Landbouskool Noord-Kaapland. We are attending the court case today and we will monitor it closely. And if the alleged perpetrators are found guilty, we hope that a suitable sentence will be handed down.